My vriend, ek praat vanoggend met jou oor deurstaan jou toets van geloof. In die vorige boodskap was die woord baie duidelik dat my en jou geloof verseker getoets en teengestaan sal word. En jou vraag vanoggend is ek doodseker van is, hoe kom ek daardeur? Jakobus 1 vers 4 tot 5 sê die volgende: Julle moet egter end uit volhard, dan sal julle julle lewensdoel bereik en geestelik gesond wees. Julle sal niks kort kom nie. Vra vir God as dit nie vir jou duidelik is wat hy wil hê jy moet doen nie. En hy sal jou eenvoudig daardie wysheid gee en jou nie verwyd dat jy dit gevra het nie. My vriend, in die eerste plek, ek en jy moet end uit volhard. Moenie opgee voordat jy die antwoord ontvang het nie. Hebreërs 10 vers 36 sê, wat julle nodig het is om te volhard sodat julle kan voortgaan om God se wil te gehoorsaam. Dan sal julle ontvang wat God beloof het. Ek en jy doen dalk op die stadium presies wat God wil hê, maar as ons nie uithou nie, sal ons nie die belofte ontvang nie. Tweede ding wat ons moet doen, is ons moet vra God vir wysheid. Die woord is baie duidelik dat ons, as ons wysheid kort kom, dit van God af kan bid en hy sal dit vir ons gee. Vra God vir wysheid en volhard end uit, my vriend. Hierdeur alleen sal ek en jy seëvier en oorwin. Abba Vader, baie dankie Here vir u kosbare woord. Here, wil u gee dat ons sal volhard tot die einde toe. Wil u vir ons die krag gee en die wysheid en die insig om vas te bly staan end uit. En Here, dat ons ons wysheid van u af sal kry, dit van u af sal bid, want dit is wat u vir ons wil gee. Ons bid dit vanoggend in Jesus se naam. Amen.